Goeiemôre broers en susters. Ek wonder of daar nog van julle is wat ook soms dink aan die einde van julle lewe. Wat is dit wat jy aan die einde van jou lewe sou wou bemeester? Watter plekke sou jy wou sien? Watter dinge sou jy wou doen? Wat sou jy wou ervaar? Of dalk is daar ook van julle wat al by een of ander werkswinkel of spanbou die vraag moes antwoord: wat wil jy hê moet mense eendag op jou graf skryf? Of dalk was jy al by 'n troue, soos ek, waar die kinders dan die heildrink op die ouers instel. Dan sit ek snot en trane en huil, want dan wonder ek, wat sal my kinders nou eendag oor my en hulle pa te sê as hulle trou? Ons is by die vierde en die laaste preek van ons reeks oor Abraham. Ons het in hierdie reeks na Abraham se lewe gekyk as 'n bron van inspirasie vir die van ons wat kies om ook 'n lewe van geloof te leef. 'n Geloof waarvan Paulus in Galasiërs 3 vers 29 sê dat die wat aan Christus behoort, julle is nakomelinge van Abraham en erfgename kragtens die belofte van God. Abraham, die voorvader van ons geloof, se lewe verdien inderdaad om gebestudeer te word en hou soveel lesse vir ons in. Ons lees vandag net die enkele paar verse in Genesis 25 waarin Abraham se dood aangekondig word. En vanuit hierdie teks gaan ons vandag dink oor ons eie lewens. Hoe rig ek en jy ons lewens in sodat dit ook soos Abraham se lewe een groot vingerwyser weg van onsself, maar na die enigste Here kan word, die betroubare God met wie ons in 'n verhouding leef en van wie ons erfgename is. Kom ons luister na Genesis 25 vers 7 tot 11. Ons lees vanoggend uit Genesis 25 vanaf vers 7. Abraham het op hoë ouderdom gesterf. Hy het 175 jaar oud geword en was 'n grysaard met 'n vol lewe agter die rug toe hy gesterf het. Sy seuns Isak en Ismael het hom begrawe in die Makpela grot oos van Mamre, op die stuk grond wat vroeër behoort het aan die Hittiet Efron, seun van Sogar. Abraham het hierdie stuk grond by die Hittiet gekoop en hy en sy vrou Sara is albei daar begrawe. Na Abraham se dood het die Here Abraham se seun Isak geseën en Isak het by Lahai-rooifontein gaan woon. Ons lees net tot sover. Watter mooi getuigskrif. Van alles wat daaroor Abraham gesê kon word, staan daar op sy graf: hy het 'n vol lewe geleef. Die Amplified vertaling sê: he died a satisfied man. Dit is die tema van vandag se nadenke oor Abraham se lewe. Wat kan ons by Abraham leer sodat daar ook aan die einde van ons lewe duidelik oor ons gesê kan word: hy, sy het 'n vol lewe geleef. He died a satisfied man. Ek wil dadelik begin deur te sê dat ons moet nie 'n vol lewe verwar met 'n besige lewe nie. As ons na Abraham se lewe kyk en as ons die storie van Abraham lees, dan kom ons gou agter dat wanneer daar oor Abraham se vol lewe gepraat word, daar oor 'n lewe van betekenis gepraat word. Presies soos wat God vir hom in Genesis 12 beloof het toe God hom geroep het en vir hom gesê het: kom Abraham, kom loop agter my aan, want ek wil jou 'n man van groot betekenis maak. Ek dink dit is die grootste uitdaging van die tyd waarin ons leef. Om 'n betekenisvolle lewe te leef vandag, vra dat ons met ekstra onderskeiding leef oor dit waaraan ons ons tyd spandeer, waarmee ons ons besig hou, wat ons elke dag doen as ons opstaan totdat ons gaan slaap. Ek dink om in vandag se lewe 'n besige lewe te leef is nie 'n uitdaging nie. Dit kan met enige iemand gebeur. Die uitdaging is om met die regte goed besig te wees, om besig te wees met dit wat betekenis bring. So ek dink my eerste vraag vir oggend is aan myself en aan jou: is jou lewe vol of is ons lewe vol betekenis? Met vanoggend se digiboodskap wil ek graag drie merkers gee, wat ek dink ons uit Abraham se lewensverhaal kry
wat ons kan helpen om opnieuw oor ons eie levens te denken, oor wat het betekent om niet net rond te hardloop en so goed as moontlik kop bo water te hou nie, maar regtig ons daar te vul met betekenis, omdat ons vanuit baie specifieke ankers in ons leven leef. Ek wil myself net onderbreek en die vraag ook vra. Dink jy dat 'n lewe van betekenis is net bedoel vir die hoogheiliges? Ons moet daarom ook net sê dat wanneer jy Abraham se verhaal lees, sien ons baie duidelik dat Abraham baie ver van perfek af was. Abraham het ook maar die afdraaipaadjies van ongeloof en selfhelp geneem, maar telkens het hy teruggekom en het hy teruggegaan na die God wat hom geroep het. Ons afdraaipaadjies, ons twyfel, diskwalifiseer ons nie om in geloof en in 'n verbintenis met God te leef nie. Maar dit behoort ons ook nie te verlam nie. Dit behoort ons nie vas te hou om te streef en te ontvang die betekenisvolle lewe wat God so graag vir ons wil gee. Die drie merkers wat ek vanoggend wil gee aan die hand van Abraham se lewe, dink ek kan ook vir ons rigting gee wanneer ons oor ons eie lewe dink. Die eerste merker het te doen daarmee dat ons weet, en dit het ons ook in die eerste preek oor Abraham gesê het, dat Abraham het baie pertinent vanuit een roeping geleef. Hy het geweet dat God hom geroep het en daar die anker het hom elke keer teruggevat wanneer hy onzeker en bang geword het. Dit wil ek vandag vir jou sê, broers en sisters, is dat God roep vandag nog mense. En ek meen dat een roepingsbewustheid aan die haar daarvan lê om een lewe van betekenis te leef. Om te weet dat God jou geroep het. Op jou naam gee aan jou waarde, dit gee aan jou 'n anker, dit gee vir jou 'n plek om vanuit besig te wees. Ek glo dat daar spesifieke roeping op baie mense se lewens is, maar ek glo dat daar 'n algemene roeping op elke gelowige se lewe is wat in ons gemeentes is en wat in Wellington rondloop. God roep ons uit 'n plek van duisternis na lig. God roep ons in 'n plek van slavernij na vryheid. God roep ons uit vreemdelingskap na 'n plek waar hy ons sy kinders noem. Broers en susters, ek glo dat 'n lewe van betekenis begin daar waar jy oor jouself dink en jouself herinner daaraan dat God ook vir jou roep. Op jou naam, hy ken jou, hy het homself aan jou vasgemaak. Die tweede merker wat ek dink ons uit Abraham se lewe kan neem, is natuurlik sy geduld. Abraham se geduld is tot die uiterste beproef. Hy wag vir 25 jaar vir sy beloofde seun. Eers 4 geslagte na hom betrek hulle die land wat God vir hom beloof het. Hy self moes heen en weer trek. En ek dink ons vermoë om geduldig te wag is vandag nog 'n ingesteldheid wat ons help om 'n lewe van betekenis te leef. Nou ek het nou nie vandag tyd om in detail daarop in te gaan nie, maar Henry Nouwen skryf ongelooflik mooi oor aktiewe wag. Hy meen dat ons dikwels oor wag beteken dat ons arms gevou sit en niks doen nie. En dit weet ons natuurlik ook is nie waar as ons na Abraham se lewe kyk nie. Abraham het bly beweeg deur die moeilike en die maklike tye, maar haar was 'n stuk geduld in sy binneste wat geweet het dat God sal gee op sy tyd wat nodig is. Om 'n lewe van wag en geduld te leef, beteken dat ons ons tydskedules en ons oormatige behoefte aan beheer opgee. Henry Nouwen praat oor aktiewe wag as die vermoë om soms binne in jou pyn en onsekerheid geduldig te wees. Om bereid te wees om die vraag te vra, wat kan hierdie oomblik my leer? Ek dink, broers en susters, dat ons mekaar moet sê dat gebrokenheid nie 'n skande is nie. Dis nie iets om weg te steek nie. Dis soms iets soos 'n geskenk wat ons kan ontvang waarin ons iets kan leer. Dis vir my amper soos die winter. Dink nie die winter is noodwendig die seisoen wat ons sal gebruik as ons vir mense voluit wil beskryf nie.
Maar ons weet dat oktober net die mooiste maand kan wees, as dit vir die winter was. Ek dink ons moet keer dat ons pijn en ons onzekerheid en ons bangheid iets raak wat ons dink ons beroof van een vol leven, terwijl dit soms iets kan wees waarin ons geduldig moet sit, zodat God ook in daardie seisoen van ons leven kan doen wat hij graag wil. Die derde merker wat Abraham se leven vir ons gee, is dat een leven van betekenis voortdurend oefen om God te vertrouwen, om God op sy woord te neem. Twee keer in Galasiërs word dan aan Abraham verwys en staan dan dat Abraham het in God geglo. Wat daar eindelijk staan is, Abraham het God geglo. Dit is wat aan ons leven betekenis gee, is wanneer ons mense raak wat God glo, wat hom op sy woord vat, wat sy beloftes ken en van dit uit leef. Ek glo dis die teenvoeter vir ons bitterheid. Ek glo dis wat ons nodig het om voort te bly leef ten midde van krisisse en uitdagings wat ons rondom ons beleef. Ek glo dit is wat het vir ons moontlik maak om dankbaar te wees in alle omstandighede. Ek wil nou afsluit met de laaste kenmerk van Abraham se lewe waarvan ons eers heel wat later in die Bybel lees. Ek het gedink dat as ons dit op ons prioriteitslysie sit as iets wat ons droom daar ook oor ons eendag gesê word, is ons goed op pad na 'n lewe van betekenis. In Jesaja 41 vers 8 word daar oor Abraham gepraat as God se vriend. Wat 'n wonderlike getuienis om van iemand te sê. Dit het my sommer laat dink aan 'n stukkie persoonlike getuienis van iets wat ek beleef het in die grendeltyd. Ek het eendag na 'n potgooi geluister waar die onderhoudvoerder na die persoon wat in die onderhoud is gevra het om vir hulle iets te vertel oor haar ouers. Haar getuigskrif oor haar ouers was die volgende: My parents were friends of Jesus. Ek dink Abraham se lewe nooi ons uit om 'n skoon bladsy te gaan uithaal en oor ons eie lewe te gaan dink. Ons eie programme te gaan bekyk en vir onsself te vra, as dit vir ons belangrik is om lewens van betekenis te leef, is dit waar van ons dat daar ruimte en tyd is in ons programme, dat daar oor ons gesê sal word, hy, sy, was 'n vriend van Jesus. 'N lewe wat leef vanuit 'n diepe roepingsbewustheid, 'n lewe wat geduldig wag omdat hulle weet dat God getrou is aan sy beloftes, is 'n lewe wat 'n stap neem in die rigting van betekenis. Ek dink, broers en susters, dat Abraham se lewe ons uitdaag. Uitdaag oor wat dit beteken om weg te kyk van net onsself en om geanker te leef in 'n God wat ons roep om anderse lewens te leef. Ek kon nie anders as om aan 'n baie bekende teks in Matteus te dink terwyl ek hierdie preek voorberei het nie. Matteus 16 vers 26 wat sê: Wat sal dit jou tog help as jy alles in die lewe bereik, maar jy ly skade aan jou diepste mens wees? Jy sal met niks ter wêreld daarvoor kan vergoed nie. My gebed is dat ons lewens van betekenis sal leef. Dat ons weet dat God ons daarvoor roep en dat hy ook ons daarvoor toerus. Mag dit van gelowiges van Wellington waar wees, dat die mense ook van ons sal kan sê, ons was vriende van Jesus. Amen. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons God wat tussen mense woon, en ook vandag opdaag in ons pyn en in ons onsekerheid, en ons kom herinner daaraan dat ons geroep is. Dat die beloftes van Abraham ook die beloftes is wat vandag nog vir ons geld, en dat U 'n God is wat graag met mense op reis is. Dankie dat ons vandag vir mense kan kom bid wat moeg gewag is, wat wonder wanneer U die uitkoms gaan bring. Dankie dat ons vandag kan bid vir die gees van geduld en van vashou aan 'n Here wat sê, my tyd is perfek.
As geloofsgemeenskap kom bid ons vandag vir ons dorp, ons bid vir ons land, ons bid vir ons wereld, wat op soveel verskillende vlakke swaar kry. En ons kom vra, ons Vader, dat U sal uitkomst bring, dat U gelowige sal oprig wat een helder lig in 'n donker wereld is, dat U ons sal motiveer om anders te leef as die wereld, zodat ons hoop kan bring vir 'n wereld wat het so nodig het. Dankie vir Abraham's lewe, wat ons motiveer, wat op 'n manier vir ons gerus stel en ons herinner daaraan dat ons nie perfek hoef te wees nie, maar dat ons altyd genooi is om terug te draai na 'n God wat sy arms groot is en gereed staan om ons te ontvang. Ons eer U dat U die God van Abraham, Isaac en Jakob, maar ook my God en my gesin se God vanoggend is. Amen. Broers en susters, gaan leef nou 'n vol lewe met die seker wete dat God die Vader se genade by u is, dat die Here Jesus Christus se liefde rondom u is en dat die kragtige inwerking van die Heilige Gees u altyd sal inspireer. Amen.